Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek Psalms en ons is hierdie week by les 10 en ons opskrif is lesse uit die verlede. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Psalm 78 vers 3 en 4. Dit lees: Wat ons gehoor het, en ek lees uit die ou vertaling uit, wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Ek lees weer, dis Psalm 78 vers 3 en 4. Dit lees: Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lessies te bespreek. Waar ons hierdie week hierdie les deurgegaan het met die hulp van Wiets, wil ek vir u sê dankie Here vir dit wat in ons geopenbaar het en waar ons nou vandag afsluit. Here, sal u ons asseblief ook seën in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle sal ons inskakel. Ek wil vir Wiets baie dankie sê dat hy hierdie week se les vir ons gevat het tot en met donderdag. Baie dankie Wiets, jy het baie goed gedoen, veral vir jou eerste keer. Ek moet sê, ek dink dinge gaan baie goed vorentoe gaan met jou deel van die span. Baie dankie. En ek is seker daar's baie van u ook wat vir hom baie dankie wil sê. Deel asseblief u dank in die kommentaar gedeeltes. Dit laat mense 'n bietjie goed voel en weet dat jy dit nie doen vir niks nie, dat daar wel mense is wat dit waardeer. Dit beteken so baie vir ons. Baie dankie vir elkeen van julle wat 'n bydrae maak finansieel. Ons bank besonderhede is in die kommentaar gedeelte hieronder. En baie dankie ook vir elkeen wat die duimpjie knoppie druk. Dit kos niks nie en ook hierdie deel aan u vriende op Facebook en op YouTube en selfs op WhatsApp, want ons laai hierdie klank op ons WhatsApp ook. Daai skakel na ons WhatsApp groep waar die audio van die les gelaai word, is ook in die skakel hieronder. Ou liefie, jy is nou hier so in die shot, jy moet bietjie opskuif. Hoor, liefie sê ook hallo vir julle, sy het julle ook gemis. Sy kan ons nou nie ver van my af wees, jy moet altyd naby my wees. Maar baie dankie vir julle dat julle vandag saam ons inskakel en ons is natuurlik nou vandag by Vrydag vir 8 Maart. En dan veral ons moet kyk na Handelinge 7 en Hebreërs 11. Nou Handelinge 7 handel oor toe Stefanus, toe hy gestenig is, net voor hy gestenig is, het hy sy getuienis gelewer aan die leiers van die volk, die leiers van die kerk. En uit daar aan hulle verhaal die geskiedenis van God met die mens, met die volk, en hoe die volk ongehoorsaam aan God was, maar hoe God nog steeds aangehou het om sy plan uit te voer, tot en met die vervulling van sy plan, en dis natuurlijk Jesus Christus gewees. En dan Hebreërs 11 praat van wat Paulus skryf oor die helde van geloof, en hoe die Here hulle gedra het, en hoe hulle in die Here geglo het. En al hierdie dinge wys vir ons die historiese wandel van God met die kinders van God, die volk van met historiese Israel. En dit is ook waarna ons gekyk het hierdie week. Hierdie week het ons spesifiek juist gekyk na die historiese psalms. En daar het ons gesien word die getrouheid van God uitgebeeld, tot en met natuurlik die uiteindelike vervulling. En alles het gewys na die uiteindelike vervulling wat deel van God se plan was, en die vervulling is natuurlik, soos ons nou gesê het, Jesus Christus. En God se wandel met die volk het baie keer as gevolg van hulle eie ongehoorsaamheid deur beproewings gegaan. Partykeer het gelyk asof God hulle versaak het, maar die was alles deel van God se plan gewees. Selfs die volk se gebrek aan loyaliteit kon nie die Here stuit nie. Hy het in sy volk bly glo en aangehou om sy beloftes te vervul. Dan het dit ook gebeur dat individue en groepe uitgesluit was uit God se verbondheid, God se verbondseeninge, natuurlik deur hulle eie onboetvaardigheid. En dit dien ook vir ons vandag as 'n waarskuwing. Ons lees hierso in Life Sketches of Ellen G. White bladsy 196 wat gesê word: Ons het niks te vrees in die toekoms nie, behalwe dat ons twee dinge vergeet: hoe God ons tot dusver gelei het en sy lesse van die verlede. Is dit daarmee waar nie?
wat een groot gevaar om te vergeet van waaraf jy kom. As jy vergeet van waaraf jy kom, wat is jou doelwit dan? Nee? Baie, baie waar. Sy stel ook voor dat ons kyk na Psalm 105 en 106, en sy stel voor dat ons elke week, minstens een keer een week, dit moet deurgaan. En so sal ons natuurlijk Gods se beloftes wat hy gemaakt het, kan sien hoe het in vervulling getree het, en het ook ons vertrouwen in Godse beloftes kan versterk. Israëlse verbondsgeskiedenis toon dat der laaste van Godse beloftes wat in die Bybel geskryf staan, vervul sal word. Hier is natuurlijk twee soorte, die wat op die individu en sy of haar teenwoordige lewe afstem, en die wat oor die toekoms gaan, die dag van Christus' wederkomst, wat Godse koninkryk van geregtigheid en vrede op die nieuwe aarde sal vestig. En dan het ons drie vrae. En ek gaan nie hierdie drie vrae nou met u bespreek nie, ek wil u uitnooi. Om vanavond 7 uur, daar is een ander WhatsApp groep waar ons Bybelstudie doen, saterdagaande 7 uur en vrydagaande, bespreek ons die weekse les. En dan gaan ek in diepte kyk na hierdie drie vrae van vrydag. En ek wil u nooi dat u saam met ons sal inskakel. So kyk mooi na hierdie vrae wat ons nou gaan deurgaan, dink mooi daaroor en hoe u antwoord sal gee op hierdie vraag. En skakel dan vanavond saam met ons in, wanneer ons die oproep maak, ek gaan die skakel van daardie groep ook hierso in die beskrywing van die video vir u plaas. Ek sal dit heel, heel eerste plaas, dat u kan sien. Dan kan u aansluit ook by daardie groep. En dan kom gesels met ons, deel met ons u antwoorde op hierdie drie laaste vraag. So kom ons kyk dan na die eerste vraag. Die eerste vraag sê, watter seëninge spruit uit die bepeinsing van antieke Israel en hoe die Here hulle getrou gelei het. Met ander woorde, hoe kan het voordelig wees vir ons? Wat se seëning kan ons daaruit kry, as ons antieke Israelse wandel met God en Godse wandel met hulle, wat alles met hulle gebeur het, as ons dit nou gaan bepeins, gaan oordink, hoe gaan dit ons tot 'n seën wees, wanneer ons sien hoe God getrou was teenoor hulle? Dis nou die eerste gedeelte van die eerste vraag. Dan vra dit verder. Wat gebeur egter as een mens die lesse van die verlede vergeet of doelbewus ignoreer? En dan, wat gebeur as ons hierdie beginsel op onsself as die kerk toepas? Ons wat tot dieselfde taak as Israel van ouds geroepe is. So om die verlede te onthou, God se wandel met ons in die verlede te onthou. Hoekom is dit belangrik om dit ook toe te pas? En dan sê die les, in die oogpunt dat ons het dieselfde taak wat God aan Israel gegee het van ouds, het ons ook vandag. Hoekom is het juist daarom baie belangrik? Ons volgende vraag, vraag 2. Hoe moedig die boek Psalms ons aan om te besef dat God doelbewus na ons in ons levens omsien en dat ons geduldig op God en sy soevereine wee moet vertrou, selfs wanneer die redes vir bepaalde gebeure onduidelik is? So die boek Psalms, hulle sê hoe moedig dit ons aan om op God te vertrou. Ten spyte van wanneer dit lyk asof dinge nie uitwerk soos wat God sê dit sou uitwerk nie. Hoekom is dit nog steeds belangrik? En hoe moedig die boek Psalms ons aan om dit te doen? Derde vraag. Hoe kan ons die bestudering van Israëlse verbondsgeskiedenis 'n meer prominente deel van persoonlike stilte tyd en van gemeentelike aanbidding maak? Dink ook aan die meer onlangse, nabybelse geskiedenis van Godse volk. Hoe dra 'n mens dit doelbewus aan kinders oor? So, hoe kan ons hierdie beginsel toepas in ons stilte tyd en ook in gemeente aanbidding? Nou, Ellen G. White het hier voorgestel dat ons Psalm 105 en 106 minstens een keer een week sal deurlees. So, miskien kan een mens dit deel maak van jou stilte tyd en het ook incorporeer in ons gemeentelike, samentlike aanbidding. Maar miskien kan u een ander voorstel, gesels met ons. En dan hierdie laaste gedeelte, hoe dra mens dit doelbewus aan kinders oor, en waarvan die gepraat word is, die onlangse geskiedenis, na die Bybel, wat God met sy volk het. En dit is nogal interessante bespreking wat mens daar kan hê. So dink bietjie daar oor, en kom met u antwoorde asseblief, na vanavond 7 uur, sy bespreking op 'n WhatsApp oproep. Ek gaan die skakel vir julle
hier in die beschrijving van die video laat. Baie dankie dat julle soms ingeskakel het vir die week weer eens ou Wiets. Baie dankie man, jy het regtig baie goed gedoen en dankie vir elkeen van julle se ondersteuning. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit net eers af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorreg ons het om die les met mekaar te kan deel en dankie Hemelse Vader vir u Gees wat ons lei in u woord. Help ons Heer asseblief om altyd u handel met ons in die verlede in oog te hou sodat ons kan sien wat deur u ons gelei het en ons daardeur moed kan kry vir dit wat voor ons staan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.